Ek kan me nog nie anders stel nie, want my pa het so, ek kan vir my seer gemaak het in dieselfde tyd, want hy het my gestoot ook nog in dieselfde tyd, want ek is oor die kos. En So daar u wil was nog kos, die kos warm vir hom gemaak. nie die kos was daar gewees, toe wil hy mos nou nie verstaan, sê ek maar jou kos is daar. Toe Gaan wys u vir hom. Toe wys ek dat toe stry ek en hy moes in die voorhuis en toe die ding nou weer gebeur. Ek is nog altyd lief vir hom. Is maar net 'n ongeluk, is maar net 'n, hoe kan ek sê, het maar nou net gebeur, daai oomblik. Ek was nie by myself daai oomblik wat hierdie dinge plaasgevind het nie. I mean, vir 13 jaar is nie maklik nie. Ek my eggenoot het gedoen wat sy kon doen. Ons het gedoen wat ons kan. Ek is 'n spieël vir almal. Is 'n onder, hoe kan ek sê, is nie 'n maklike saak om so iets deur te maak as 'n ouer. Is nie 'n maklike saak nie. Is nie 'n maklike saak nie.